Nou wat gebeur? Omdat ons nie die Bybel lees nie, omdat ons nie gewortel is in God en sy woord en sy opinie nie en ons die wêreld se opinie totally begin aanneem. O, okay. So dit is nou wat die wêreld verkondig. Okay, dis ook 'n nuwe ding in die wêreld. Okay. Maar meantime loop ons voete en die manier hoe ons praat en die goeders wat ons ondersteun glad nie in lyn met God se woord nie. As ek by die voorbeelde kom, gaan julle presies sien wat ek bedoel daarmee. Abba, ons Pappa in die hemel, soek kinders wat sy wil doen, wat omgee oor sy wil, wat graag gehoorsaam wil wees, wat graag nogal luister na sy raad, wat sy raad baie hoog ag, nê? Hy wys vir my gisteraand hierdie prentjie op die Engelse een. Ons het nou in die kingdom ingekom. In Jesus is ons nou hier, maar die opinies en die goeders wat ons aanhang en ondersteun is heeltemal buite die koninkryk, is nie in die koninkryk nie. En die ding is, as ons nie regtig ten volle in die koninkryk begin leef nie, gaan ons nooit lewe in oorwinning en gees lewe soos dit God dit bepaal het en vir ons wil gee, smaak nie. Ongelukkig nooit nie.